Dats 'n hartlike goeiedag. Weereens hier van my kant af Stanley in die woord. En ek praat nog so 'n bietjie oor die vervulling van die feeste in die voordrageprogram. As is so goddelik om te verstaan hoe jy elke dag hierdie natuur, hierdie dierlikheid in jou. Dis wat Petrus van skryf. Hy sê as ons in hierdie sonde bly, dan is ons soos, soos redelose diere en ons moet geslag word. Dis die offer. Ons het nie meer nodig om om weer fisiese diere te offer nie. Jy het nie nodig om jou liggaam te sny en seer te maak en op 'n uh, een of ander vreemde vernedering ding deur te maak in die vlees nie, maar as jy voor die aangesig van die Here kom ons as Jesus sê maak daai binnekamer toe mag die naam van die Here geloof en geprys word in hierdie dag en ek wil voortgaan en ek wil vir u 'n interessante vers lees 'n skrifgedeelte ons het hom al so vlugtig behandel en ek het al redelik daaroor gepraat toe gepraat het oor uh, die huwelik oorspel in Christus en uh, mag oскай en harttrou en al hierdie dinge het ek sekere versskrifte hier aangehaal maar jy's tog 'n gedeelte in wat vir ons uh, vertel hoe ons elke dag in die Herefeesvier en hoe moet ons feesvier en hoe moet ons dit verstaan uit die sewe feeste wat die Here oorgelewer het aan die volk want in Christus het dit in vervulling gekom so as jy in Christus glo Romeine 10 vers 9 as jy glo in Christus en jy pas toe dit wat hy wil hê jy moet toepas om hom te dien ensvoorts om dan net daar is God se vrug ook haleluja en ek gaan dalk so 'n bietjie daar oor praat want wanneer ons kyk na die Julle gedagte as die Bybel sê jy word nie gewerk gered deur werk en jy praat dit oor wettiese werke dit gaan nie oor die godsvrug na jou bekering die redding Gaan nie, jy kan nie iets tasbaar nie. Jy kan nie Here geld gee nie. Jy kan nie iets tasbaar doen om redding by God te kry nie, maar deur jou hart oop te maak en te ontledig en jouself te ontbloot en en erkenlikheid jou harte ontbloot voor die aangesig van die Here, dan skenk Hy vir jou die wedergeboorte en die redding. Maar netemin kom ons gaan aan in 1 Korintiërs 5 en ek gaan lees vanaf vers 1 sodat ons die konteks kan bou van hierdie gedeelte en daar's 'n spesifieke vers wat vir ons sê hoe ons moet fees elke dag haleluja en ons het al klaar so bietjie in 2 Petrus gelees ons gaan weer na daai skrif kyk wat hy ook juis van hierdie tipe van ding praat wat hierby aansluit nou kom ons lees in 1 Korintiërs 5 en dan gaan lees vanaf vers 1 af 'n mens hoor 'n mens hoor waarlik van hoerery onder julle en hoerery van so 'n aard as wat selfs onder die heidene nie bekend is nie dat iemand die vrou van sy vader het En tog is jy opgeblaas in plaas dat jy liewer getreer het, sodat hy wat hierdie daad gedoen het kan verwyder word onder jou uit. Want wat my betref, het ek liggaamlik aanwesig, maar in die gees teenwoordig alreeds besluit as ek teenwoordig was om hom wat so iets gedoen het in die naam van ons Here Jesus Christus as jy vergader het en my gees saam met die die krag van ons Here Jesus Christus om so iemand aan die satan oor te lewer tot verderf van die vlees sodat die gees gered kan word in die dag van die Here Jesus haleluja nou Hiersou wil hy vir ons 'n beginsel oordra, lei eider skade in die vlees en dis wat Jesus sê, as iets jou laat struikel, kap dit af. Doen moeite om daarvan ontslae te raak. Hy hy praat op een plek maak dood die leede wat op die aarde is. Paulus skryf daarvan hy het teen bloede toe geveg teen die uh, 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 teen die sonde en so voort. So wat hy vir ons hier wil sê, doen moeite lei eider materiële en uiterlike skade sodat jou siel gered kan word. So dis die beginsel hier oor en ek het al baie oor gepraat in die verlede, maar ek ek wil nie daarby stil staan nie, maar dit sluit tog aan en gaan vir sy idee gee wat die woord van die Here praat met die feesvieringe. Kom ons gaan aan vers 6. Julle roem is nie mooi nie. Weet julle nie dat 'n bietjie suurdeeg die hele deeg suur maak nie? So hier begin hy te praat en hy praat van suurdeeg. Onthou net Wat sê die woord van die Here in die feeste veral in die ongesuurde brode dan het jou hele evangelie pad en dit was die eerste fees ook op die Joodse kalender dit het ook dit het ook aangedui hoe hulle oorgetrek het hoe hulle uit die vlees uit die sonde uit moes gekom het so die pasga die pasover die die het saamgang met die ongesuurde brode dit lei jou uit die sonde uit dit bring jou uit die sonde dit gaan oor die rooi see oor hierdie see van moeilikheid en probleme wat die skeiding veroorsaak om by die belofte die die belofte van redding en uiteindelik die ewige lewe in te kom want terwyl ons op aarde is, as ons in hierdie tentwoning, ons is in die woestynpad sodat ons kan leer om God te dien sodat ons geestelik volwasse kan word. Ek wil dit benadruk so jou beproewingspad is nie, nie doelloos nie, dis nie net hopeloos nie, dis dat jy geestelik volwasse kan word. As ons kyk byvoorbeeld na die voorbeelde van Dawid en Josef onderskeidelik, daar sou selfs Moses ook. God het hulle geroep en hulle het 'n geweldige geroep, punt gehad wat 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 wêrelde wat nasies verander het tot vandag toe die evangelie breek ons nog uit hulle uit en ons leer geweldig baie van hulle uit en hulle God nadat God hulle geroep het moes hulle op 'n pad van beproewings gestap het want God moes in hulle ongeregtighede sonde geaard het dat ons baie dinge in hulle wat moes verander het om uiteindelik vir hulle elkeen 'n in hulle totale finale belofte nou in die ou aarde was dit die vleeslike ding gewees nou op aarde moet ons hierdie so deur gaan die evangelie verkondig maar die uiteindelike belofte is die koninkryk van Goeie, dis die Heilige Gees wat in ons hart uitgestort word sodat ons die koninkryk van God kan ingaan. Halleluja. En dit gebeur alles op hierdie aarde terwyl ons in hierdie tentwonings is, terwyl ons in hierdie die tent van die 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 fees van die tabernakels vier. Halleluja. Kom ons gaan aan vers 7. Hy sê: "Suiwer dan die ou suurdeeg uit, sodat jy 'n nuwe deeg kan wees, soos jy inderdaad ongesuurd is, want ook Ons paaslamp is vir ons geslag naamlik Christus. Hy sê syiwer die ou suurdeegheid. Die dag toe jy tot bekering gekom het, was jy inderdaad ongesierd van die want jou bekering, jou besnydenis, jou geestelike besnydenis sny jou verlede van jou af en dan word jy gedoop in die dood van daardie besnydenis, daai voorheid, hy sonde wat uh, wat afgesny is en wat sê die woord van die Here ons moet groei in hierdie dood in Romeine en wat sê Petrus dis 'n bede tot God om 'n goeie gewete. So jou doop, jou waterdoop is 'n gebed, dis 'n bede vir God nadat jy jou hart vir die Here gegee het. Het, nadat jy geestelik besny is haleluja nou as jy geestelik besny wat doen jy met daai vooruit haleluja in die Ou Testament as ons kyk na die ek meen nie die, die Here het al klaar die besnydenis vir Abraham gegee as 'n teken dat hy Jesus gaan stuur as 'n teken 'n waarmerk dat ons verlos en besny gaan word in die Here Jesus nou het jy nie nodig om fisies besny te word nie maar in die ou besnydenis het hulle die vooruit afgesny en dan het hulle die vooruit begrawe in die grond haleluja en dit is die simbool van die dood Halleluja van die doop waar ons in Jesus se dood gedoop word, jy begrawe word in die grond en jy begin hierdie nuwe lewe in die Heilige Gees, sal die heeltyd met jou praat en God sal jou sewer. Ons as kyk in Johannes 15 ook en praat hy, die Vader is die landbouer en die wat God vrugtig wil lewe, as jy God vrugtig wil lewe, dan sal God jou geduldig skoonmaak sodat jy meer vrug kan oplewer. So wanneer jy die toetsinge en beproewinge en tigting van die Here kom, is dit om jou te sewer maar baie van ons word verhard en dis wat die woord sê party word verhard deur die sonde maar as jy hierdie dier kan kom offer voor die voortdurende offer haleluja voor Jesus wat vir ons intree wat vir ons die allerheiligste oopgemaak het wie's die allerheiligste dis God die Vader se hart waarin ons vergifnis en bevryding kry dit is goddelik as jy hierdie dinge verstaan as jy nie hierdie feeste en dinge in hierdie letter en hierdie vlees wil verstaan nie want wat sê Kolossense 2 vers 23 dis die vleeslike godsdienst as jy nou volgens die wet wil doen volgens die inskrywings van die wet van insettings en verordeninge soos wat daar geskrywe staan dan as jy besig met 'n skyn 'n skyn van wysheid in eie sinnige godsdienst wat die vlees in jou voet haleluja wat in jou binnekamer kan niemand jou prys nie niemand kan nie op jou skouer tik nie maar God die Vader in die, in die, in jou binnekamer sien jou deur Jesus Christus en hy sal jou beloon en verlossing en bevryding en oorwinning in die evangelie prys die Here dis goddelik om hierdie dinge te verstaan en daarom kan ek nie verstaan hoe kom mense weer wil gebind wees in die vlees nie. Hoekom wil jy in die vlees gebind wees? 'n Pastoor het dit eendag vir my mooi gesê. Hy sê, "Stanley, as jy met takkies kan hardloop, hoekom moet jy met kaalvoet hardloop?" Maar as hy oor sekere gawes gepraat en dit is net so ons lewe of jy kan in die in die in die vervulling die belofte lewe. Die profete, moontlik al die wette en die profete en die sewe feeste was ook in die wet ingeskryf en Jesus het gesê, hy het gekom om die wet en die profete te vervul, nou omdat dit in hom vervul is, het jy nie meer nodig om die insettinge en die verordeninge te doen nie dis wat Efesiërs en Kolossense vir ons leer dat die insetting en verordeninge het vyandskap veroorsaak maar nou om besnyd te word moet jy Jesus aanneem in die wedergeboorte hoe offer jy jouself jy moet jy hoef offer jy, jy met jouself na die Here toe bring en so voort haleluja's te lekker gepraat oor hierdie dinge en die Heilige Gees word in jou ingestort dit is wanneer jy haleluja deel het aan die opstandingslewe van die Here Jesus Christus hy nou, sê vir ons nou ja die dagies beker dan kom Hy sê ongesiert, net soos wat die Paaslam wat vir ons geslag is, my stop nie daarby nie. Kom ons gaan aan en ons gaan die naam van die Here verheerlik in hierdie programme. Hy sê laat ons dan feesvier. Prys die Here. Hy sê laat ons dan feesvier. Die Here het sewe fisiese feeste en die Jode kon net op hierdie sewe op hierdie sewe geleenthede fees gevier het. Nou as jy in Christus is, kan jy elke dag feesvier. Hy sê laat ons feesvier. Hy het nie gesê laat ons nou weer die fisiese insettings en verordings onderhou nie laat ons fees vier en kom ons hoor hoe moet ons elke dag fees vier en hoekom het die wette van die feeste in vervulling in jou lewe en hoe moet jy dit prakties uitlewe prys die naam van die Here hoe groot is hy nie hy sê laat ons dan fees vier nie met die ou suurdeeg of met die suurdeeg van ondeug of boosheid nie maar met die ongesuurde brode van reinheid en waarheid haleluja ek het julle in my brief geskrywe om met ooreders om te gaan nie dit wil nie sê ooreders van hierdie wêreld of gierige aard of rowers of afgode dienars in die algemeen nie want dan moet jy uit die wêreld uitgaan maar nou skryf ek aan julle om nie om te gaan met iemand wat al staande as 'n bloeder bekend 'n ooreder of 'n gierige aard of 'n afgode dienaar of 'n kwaadspreker of 'n dronkaard of 'n rower met so iemand moet julle selfs nie saam eet nie want waarom sou ek ook Jy wat buite oordeel, oordeel julle nie die wat binne is nie, maar die wat buite oordeel God, verwyder tog die slegte mense onder julle uit. Halleluja. So hierso kom en hy sê, wanneer ons tot bekering gekom het, as jy, jy nou, as jy nou het jy nou die ongesuurde brood in jou lewe en sodra jy die Here begin dien. Halleluja. En jy keer nie weer terug na hierdie ou mense, na hierdie ou denke en het nie meer gemeenskap met die sonde nie, dan wandel jy in hierdie fees van hierdie ongesuurde Hierde brode elke dag van jou lewe jy eet van die lam die lam wat geslag is Jesus Christus haleluja is dit nie goddelik nie maar sodra jy moet williglik en hy praat hierso van hy wat moet williglik terugkeer na vele vermaninge hy weier om homself te bekeer hy regverdig hom in die skrif uit en nou praat hy van kinders van die Here so 'n persoon kom weer met suurdeeg en hy bring suurdeeg in sy lewe in en kinders van die Here wat gemeenskap het met sulke kinders van die Here wat moets williglik met hulle sonde aangaan en hy praat nie net van horeerders nie hy praat van gierdaags, kwaadspreekers, dronkaards, mense wat aangin in deesdaes, dronkaards en, en dronkpartytjies en hierdie dinge en wêreldse gesindheid. Hy sê vir ons in Romeine 12, moenie gelykvormig word aan hierdie wêreld nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed. Halleluja. En dis wat die woord van die Here sê as ons wandel en ons kom offer elke dag hierdie dier voor die aangesig van die Here, dan wandel ons en ons het dan van hierdie ongesuurde brode. Halleluja. Want hoekom sê hy, ons menie is so iemand uh, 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 ons met die slegte persone onder ons uit verwyder. Jy menie is so iemand mee saam eet nie. Halleluja. Want ook in Eksodus 12 vers 15 wanneer hy praat van die ongesuurde brode, dan sê hy die persoon wat in die tyd van die sewe fees van die sewe dae van ongesuurde brode, as hy gesuurde brood eet, moet daai persoon onder die volk uitgeroei word. In die Ou Testament sê hy as jy gesuurde broorde tydens hierdie feeste eet en dan moet jy onder die volk uit geroei worde en in Jesus Christus is ons elke dag besig met hierdie feeste haleluja ons is as geroep as konings en priesterse en ek het vir gesê ook in die boek van Levitikus die priesters wanneer hulle tydens en wanneer hulle gedien het in die tempel mag hulle geen wyn en sterk drank gedrink het nie want dit sou hulle oordeel belemmer het oor die volk haleluja en hulle sou nie reg geoordeel geword het nie nou as ons is kinders van die Here geroep as priesters en konings 24e 24 ure 24 van die dag 7 dae week 365 dae jaar elke dag van jou lewe moet jy in die rus van die Here wees dit gaan nou nie meer oor afgesonderde daai Sondag moet ek dit doen daai dag moet ek doen daai dag moet ek daai fees doen nie alles moet elke dag in jou lewe in vervulling kom en wat sê Petrus vir ons hierso haleluja hy sê vir ons 2 Petrus 2 vers 12 maar hulle sal omdat hulle belaster wat hulle nie ken nie soos redelose diere wat die natuurvol gebore om gevang en vernietig te word en hulle in hulle verdorwenheid ingronde gaan en die loon van die ongeregtigheid ontvang. Hulle ag die weelderigheid oor dag 'n genot. Hulle is kantvlekke en smitte, weelderig in in hulle bedreery as hulle met julle saamsmil, met oë vol van oorspel wat nie ophou om te sondig nie. Hulle verlok onvaste siele. Hulle het 'n hart geoefen in hebsug. Halleluja. En wat sê die Here Jesus in ky 7 vers 7, vers 7 vers 9. Hy sê, julle verstaan dit goed om die gebod van God op syte te sit. Julle is geoefen daarin om die gebod, die ware gebod, die vervulling, haleluja. Dis die gebod wat die Here Jesus het gesê, hy het gekom om ons 'n nuwe verbond, 'n gebod te gee. Dis die gebod van die vervulling van die Wet. Hebreërs 8 praat daarvan. Ons hierde skrifte gedoen, haleluja, wat die Here sê, ek sluit 'n nuwe verbond, 'n nuwe gebod met julle, die gebod van liefde. Nou Petrus sê vir ons hierso, as julle saam kom dan eet jy gele geestelik van mekaar maar as hulle wat moets williglik en dis wat Paulus in Korinteë skryf wat moets kinders van die Here wat moets williglik voortgaan in hulle sonde en ongeregtigheid en hulle bedreëry en hulle owerspel en hulle gierigheid en hulle kwaadspreekery en as jy saam met daai kinders van die Here aanbid haleluja dan eet jy van hulle vuilheid jy eet van hulle geestelike onreinheid jy eet van hulle ongesuurde brode van hulle gesuurde brode jy's ongesuurde maar jy eet jy van daai suurte brode jy deel daaraan haleluja in plaas om jouself te reinig en dis ek kom my sê hy wat so hy wat met so iemand eers saam eet haleluja het gemeenskap aan sy bosewerke soos jy saam met mense gaan wat moetswilliglik in sekere dinge gaan en dis wat hy sê mense wat nie ophou om sonde te doen nie ons praat nie van daaglikse val en struikel nie maar mense wat moetswilliglik kinders van die Here nie die wêreld die buite en die kinders van God wanneer ons saam bid wanneer ons saam die naam van die Heere, der ander wanneer saam geestelike gemeenskap het haleluja en dan eet ons vir mekaar maar as mense wat moets williglik voortgaan in hulle sonde en hulle wil hulle nie bekeer nie en dis hoekom die Here ernstig is daar jy ja, aanbid nie saam met hom nie hy wat besig is weer met wettiese vleeslike dinge die Here sê hy verloon God deur die werke dis wat hy vir ons in Titus ook sê deur sy werke deur sy wettiese optrede deur die wettiese werke verloon hy die genade waaraan Christus is en as jy saam met 'n gemeente gaan wat glo jy moet sekere wettiese dinge doen dan eet jy van ou rein onreinheid en dis wat ons ook in die profetiese boeke lees in Jesaja wat hy sê mense wat rondloop met myse en ongediertes in hulle skotels dis die binnekant waarvan Jesus praat binnekant op hulle buitekant is hulle 'n skyn van wysheid 'n skyn van heiligheid 'n skyn van godsdienstige skyn van gestrengheid haleluja Maar die hart is vol doodsbeendere want soos wy gesê die mense wil weer die wettiese dinge doen want hy wil volhard in sy sonde want in die Ou Testamentiese wet het hulle 'n mag hier geskei het van 'n vrou en hy mag weer getrou het terwyl jou vrou gelewe het en in die Nuwe Testament mag dit nie meer doen nie onder andere haleluja daar's baie sonde wat in die Ou Testament nie deur die wet aangespreek is nie maar die genade spreek dit aan in Jesus Christus en dit is waarom die mens wil teruggaan na die wet toe want hy wil nog bly in sy sonde en geregtigheid. Jy wil nie sê hart kom offer en deel hê aan die fees van die ongesuurde brode. Halleluja aan reinheid en waarheid en krag en en heerlikheid nie, want dis wat hy sê, die reinheid en die waarheid, dan as jy het jy die ongesuurde brode in jou lewe en jy deel aan die lam wat geslag is. Halleluja. Is dit nie goddelik om dit te weet nie? Halleluja. Ons het dit nodig om met swaar laste van wette, van insitting en verordeninge om te gaan nie, maar gaan in vryheid na die Here toe dat God jou kan verlos. Dit gaan nie meer oor klere drag nie. Dit kan nie meer wat jy eet en wat jy nie eet nie, want Jesus het gesê dit wat jy eet kan nie die siel veronreinig nie, want hierdie liggaam is nie die siel nie. Die siel is jou geestelike liggaam wat aan hierdie liggaam verbind is. Halleluja. Ek hoop hierdie boodskappe kan u bevry en losmaak dat u in vryheid net kan gaan verneder voor die aangesig van die Here in jou binnekamer sodat God jou kan verhoog in jou verlossing wat jy graag begeer en verlang van die Here. Mag u baie ryklik geseend wees vandag. Amen.